Hoe hou 'n argitek met 'n MBA wat hulle draai gaan maak het in Botswana as projekbestuurder die uiteenlopende fasette van haar loopbaan bymekaar? Wel, met wyn, natuurlik. Die bemarkingsdirekteur van Taljaard Wyne, Annelies Taljaard, is vanavond in die ateljee om oor die groep se Lebola reeks wyne te gesels. Welkom Annelies. Baie dankie. Lekker om jou op flits te hê. So, kom ons begin by die begin. Was jy nog altyd 'n wynliefhebber en het jy ooit gedink dat jy in die familie se wingerdspore sou volg? Sjoe. Ja nee, ons was bekend gestel aan wyne so 'n klompie jare terug deur my pa en my peetpa Herman Hellenbold, beste vriende, en ek onthou hoe ons deur die wynlande getoer het en by elke wynland gestop het. En dit was net absoluut fantasties en ja, ek het my hart verloor op die wynland. Maar ek het nooit gedink ek gaan deel word van die familieplaas nie. Dit was maar 'n besluit wat ek geneem het 'n jaar terug en nog nie teruggekyk nie. Jy het iets anders eers gedoen. Jy was glad nie eens naby aan 'n wingerd of 'n druif nie. Nee. So was maar jy het opgestaan en gaan ek oor hierdie tyd vir iets nie. Ja, min of meer. Dis awesome. So ek wil hoor die mooi storie agter die Lebola reeks wyn. Ek het nou aanlyn gelees, maar asseblief vertel vir ons kykers die storie. Wat gebeur het is toe ek in begin van die jaar deel geword het van die plaas, het ek vir my pa gebel en gesê ek wil ook 'n reeks uitbring. En die reeks wat ek wil doen moet iets wees wat met alle Suid-Afrikaners praat, maar iets wees wat met die hart van Suid-Afrikaners praat. En eerstens moet dit 'n baie goeie wyn wees en gelukkig het ons vir Terry Hall as ons wynmaker, so dit was nie 'n probleem nie. En tweedens moet dit 'n baie elegante wyn wees. En ek het deur die opsies gegaan en wat my getref het van Lebola is die feit dat dit beteken 'n samekoms van mense. Met ander woorde, dit is twee families wat moet besluit hoe hulle een familie gaan word deur die troue van die kinders. Ja. En vir my was dit so perfek met die timing in Suid-Afrika van waar ons nou is en om te besef dat dit is gesprekke wat ons vorentoe gaan vat en om mense te kry om met mekaar te praat. So Lebola is alles oor gesprekke, dit is alles oor die samekoms van mense en die verstaan van mekaar. So, dis baie mooi. Nou wat een is die gewildste van die twee sover? Ek dink die rooi ene. Is dit onder die publiek die gewildste? Ja. Of onder jou? Ja, nee, onder die publiek. Okay, die so publiek. Jou, wat is jou gunsteling ene? Die wit, maar ek is maar 'n wit girl. So, nice. Hy werk die beste. So wat is die grootste uitdagings van om 'n wyn in die wynbedryf en 'n wynmaker te wees in 2015? Daar is so baie verskillende wyne. Die publiek is absoluut oorval met opsies. So dit is verskriklik moeilik om 'n naam te kry in mense se uit te staan, ja. Verseker. En ek meen dit is hoekom mense moet opkom met goeie soos Lebola en Swan. Maar nie net dit nie, jy kry laat die publiek gaan om 'n wyn te koop. Hulle staan voor hierdie magdom van opsies. En waarvoor gaan hulle? Hulle gaan vir die een wat hulle ken. Hulle gaan vir die een wat hulle gisteraand gehad het. En dit is nogal 'n groot uitdaging. Ja. So is daar 'n nuwe reeks wat jy volgende jaar bekend stel? Ja. Mag jy sê? Ek mag gee sê. Ons die scoop. Mag jy nie sê nie? Nee, ek mag sê. Ons reeks wat die Mine reeks genoem word en die rede daarvoor is omdat my pa altyd in die mynbedryf was. So hierdie reeks verwys na sy geskiedenis in die mynbedryf en hy het 'n nuwe baadjie gekry en pragtige wyne en dit is Terry Hall se wyne van begin tot einde. Met ander woorde, hy het daai wyne gekry in die wingerde. Ja. Is fantastiese reeks en hy kom uit begin Januarie volgende jaar. Ek hou van die stories agter die name, man. Okay, dis tyd om te proe. So skink vir my en dan 'n geselsie vir my deur. So wat dit is. Die wit wyn is 'n Cabernet Chenin. En al twee van hierdie wyne is 'n kombinasie van twee verskillende cultivars. Weereens die hele Lebola tema wat saamkom en beter is. Jy sal proe hy is hout en dit maak dit baie makliker vir mense wat oorgaan van die soetwyne na die meer komplekse wyne. Want dit gee ek moet nou van 'n brutal fruit af oorgaan hierdie toe. Dis so baby steps hier gaan. So hy gee hy is baie vrugtig, so hy gee die persepsie van soet, maar hy is ook baie goed vir die konnoisseur want hy het 'n hele klomp kompleksiteit in hom. Okay. So as jy hom ruik, gaan jy ruik daar soos baie hout. Ek doen, ek ruik dit. En die vrugte wat deurkom van die Chenin. Hy's lekker. Maar ek moet jou waarsku. Ek is 'n wyndrinker, ek is nie 'n wynkonnoisseur nie. So ek kan vir jou sê waarvan ek hou, maar ek kan nie vir jou sê uit wat se area dit kom of enige so iets. Dit gaan alsoor die smaak, dit gaan oor die area nie. Okay, so kom ons gaan oor na die rooi toe. Nou hierdie ene moet ek beklei voor. So wat het jy gesê is gewild sê onder die publiek, die rooi? Die rooi. Okay, cool. Nou hierdie moet ek beklei voor, want my pa se gunsteling versnit is die Cabernet Shiraz. So hy wou dit gehad het as deel van sy reeks. En ek en Terry het so 'n bietjie gekonkel agter sy rug en ek het dit reg gekry om daai versnit te hou vir Lebola. Sjoe. So dit is wat ons was nog altyd redelik bekend gewees vir ons Cabernet Shiraz versnit. Ja. En wat lekker is van hom is jy kry daai royalty van die Cabernet, maar ons Shiraz doen baie goed op die plaas. Okay. So hy balanseer hom beautifully. Ja, bietjie uit. So wat ruik ek hier? Ruik ek hout?
Dat is definitief houten. Ik sta niet in die wijn, kijk. Zie, ik ben nou Uber, ik ben nou Uber kruim, maar eerst de vat vanavond, net nou eens. Hierdie was, al twee van die wijnen was een jaar lang in houtvaten geweest. So. En hierdie wijn is 100% van ons plaas af. Ons, met die wit wijnen moet ons van dit inkoop, want ons maak hier genoeg wijnen. Awesome. Of wit op die plaas. Voer jullie enigszins hierdie houtjes uit? Ons is bezig om te kijken naar die uitvoermarkten. Ons ander wijnen verkoop al reeds in Canada en het doen baie goed daar so. So. Hierdie houtje is my lekker as die wit wijn, ek moet sê. Canada. Dan is jy rooi wijn drinker. Lebola, gaan ek dink raak in Canada. Ek is excited, ek sal vir my familie waarsku. Baie dankie Annelies, sterkte met Lebola en julle volgende jaar. Dit was Annelies Teljaard van Lebola Wyne. Twee kijkers kan elk twee bottles Lebola wijn en een kopie van Kobus Galloway se boek Where's Zuma Wyn. SMS die sleutelwoord flits as ook jou naam na 34689. Dis 34689 met die sleutelwoord en jou naam. Die kompetisie sluit 4 Desember om 11:00 die aand en SMS se kos slegs R1.50 elk. En net kijkers in Zuid-Afrika en Namibia kan deelneem. Bepalings en voorwaardes geld en jy kan dit op die Kijknet webwerf vind. Die pryse word afgelever in samenwerking met ons vriendelike koeriers Aramex. Net daarna vind ons uit wie is Kobus Galloway en waaroor sy boek Where Zuma gaan. Ons is nou weer terug.